Goeiedag mensen, mijn naam is Joseph Mitchell. Ik ga vandaag voor jullie doen een uittreksel uit een van mijn toneelstukken met de naam van Is maar net nog een lightie. Ik heb hier een toneelstuk geschreven in het jaar 2000 en het opgevoerd bij de Klein Karoo Kunstefeest, zijn voorbrandfeest. En daarna heb ik naar die plattelandse dorpjes om die Kaap geneem en vir kerke vir fonds insameling. Nou die story handel oor kinders wat op die Kaapse vlakte noodlottig doodgeskiet word deur drive-by shootings en gangs wat oor en weer vir mekaar skiet. En dit vind nog steeds plaas. Kyk, share en subscribe. Dankie. Sy waantie waar hy aan weke gewerk het. Ons moet skelm sy sister se pramwiele afsteel. En nou is daar 'n pram sonder wiele en 'n waantie sonder drywer. Nou is my huis vir altyd stil. Stil en weet dat ek is God. Wees stil en weet dat ek is God. Waarom moet dit die meiwis of hy meire wat heel dag verklei of hy bonnie glories wat met hulle swoelkos heel dag loop getref nie? Hy wil net sy waantie uitdraai. En wat sê die korante? Dit was gangrelated. Is ek 'n gangster? As almal wat in Heidelveld bly gangsters, lyk ek soos 'n gangster. Wees stil en weet dat ek is God. Wees stil en weet dat ek is God. Ek was 'n pyler by trade, my hande week en Greenpoint, Seapoint, Kemsby en Lindano. Ek was 'n stokkie laat die daar aan my daar. Ek het my kraker geslaan, maar dat is die bloed in my hande nie. Ek het niemand wit bene gemaak nie. En nou sê die korante ek is 'n gangster. Ons vra niemand nie. En ons vra niemand niks nie. My huis word nie soos my was 'n smokkelhuisie oorkant. Of boys se meiere wat elke weekend mekaar vrekslaan. Of saanties se lyk nie wie pinkies van die vasgoed hulle uit afsteel. Deur die boer gery nie. Korante, ek is 'n gangster. Ek 'n ordentlike man.
middel van die nacht in enige straat in Heidelberg loop, nie een jong sal sy hand optel oor my nie. Hulle sal my saluut. Hoe is dit, Peter Simon? En ek sal sê,